besoekers en kuiergaste wat ons vanoggend hier saam het. Ons hoop dat u ook vanoggend saam met ons hier in die diens die Here sal ontmoet en iets van sy liefde en sy genade ook hier sal beleef. Ek wil graag ook namens my gesin vir u almal 'n baie geseënde Kersfees toewens. En as ek dit sê, dan sê ek dit ligtelik nie, broeders en susters. Elke keer vandag, as iemand vir jou sê geseënde Kersfees, of as jy dit vir iemand sê, besef dat dit eintlik 'n gebed is, waarin jy vir daardie persoon toebid, dat hulle in hierdie dag deur die Here geseën sal word met die ware boodskap, met die volle impak van dit wat met Kersfees gebeur het. En dit is ook wat ons vir u toewens. Ons gaan nie vanoggend afkondigings na die tyd hê nie, ek gaan die afkondigings voor die tyd doen, want ek wil graag hê dat as ons klaar die seën van die Here ontvang het en die wegsendingslied gesing het, dat ons hier uit mekaar uit kan gaan, die klokke gaan lui, en hopelik is die reën op daai stadium so bietjie sagter dat ons mekaar wel hier buitekant net kan groet. Die afkondigings, lief en leed in ons gemeente, Tannie Isie Versterk van by 44, dis Louise Venter se ma, is in die afgelope week oorlede. Ons sê vir daardie familie ook baie sterkte. En dan Elena Kutse, die voorsitter van ons diakensvergadering, is in die afgelope week in die hospitaal opgeneem met 'n aneurysme op die brein. Sy is geopereer in die week, sy is nog gesedeer op hierdie stadium, maar ons vra dat ons ook vir haar en vir Koos ook sal voorbereiding doen. Dan asseblief onthou dat die kantoor in hierdie week gesluit sal wees, en dat het ons volgende Saterdag aand 7:30 het ons oujaarsdiens. Ons sal teen 7:30 klaar wees, en die wat dan nog voel hulle moet ergens heen gaan om 'n bietjie te gaan dans, mag dit dan gaan doen daarna. En dan die volgende oggend, gewone tyd 9:00, is daar weer die gewone Sondagoggenddiens. Op die banke waar jy gesit het vanoggend, was daar van die verjaarsdagkalenders. Dit is 'n klein geskenkie van die gemeente se kant af, neem dit gerus, en weet dat ons ook op daardie manier vir u 'n goeie dag toewens. Ons gaan nou 3 liedere sing voor die diens begin, Psalm 358, 349 en ook 348, Stille Nag. Die eerste 3 verse van Psalm 358, die 4 verse van 349 en dan ook al die verse van Stille Nag. Dan bly ek staan vir die foto en seëngroet, en dan sing ons Psalm 345, kom alle getroues, waar ons van die eerste vers, soos laas jaar, ons die eerste vers in Latyn sing, en die rede daarvoor is om iets te kommunikeer van hoe hierdie lied en hierdie gebeure eintlik grense oorspan, en dat reg oor die wêreld vandag mense ook hierdie lied sing en God daardeur loof en prys. En daarna bly ons steeds staan vir die gebed, en na die gebed kan u die sitplekke inneem. Onder die
tyd om fees te vier. Hy gee ons genade. Gemeente, genade en vrede kom vir julle van God ons Vader, van Jesus Christus ons Here, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. O Here, ons Here, met alles wat in ons is.
wil ons U naam prys, wil ons U grootheid besing, wil ons sing oor die wonder van 'n God wat mens word. 'n God wat tussen sy skepsels kon woon en wat bereid is om homself te gee vir hulle. O Here, dit gaan ons verstand te boven. En presies dit is die wonder van Kersdiens. Presies dit is wat ons in verwondering laat, ook as ons daaroor nadink. En ons bid, o Here, laat hierdie gebeur, laat hierdie omwentel in die geskiedenis van die mens ook ons aan die hart gryp vanoggend. Dat ons U sal hoor, U stem sal hoor. Dat ons ook as het ware die engele se lied sal hoor, ons stem by hulle stem voeg, ons saam met die herders, saam met die wyses na Bethlehem toe gaan en daar kniel voor die nuutgebore koning. En dit is wat ons ook nou doen. Maar ons vra, o Here, laat ons ook vanoggend verstaan wat dit alles beteken. En dit vra ons in die naam van hom wat gebore is, Jesus, die Christus. Amen. Broeders en susters, die Kersverhaal is seker een van die mooiste en van die aangrypendste stories wat nog ooit vertel is. En ek wil graag hê dat ons vanoggend, soos die eerste gedeelte van ons diens, as het ware met nuwe ore moet luister na hierdie ou verhaal. Hierdie verhaal wat oor die eeue heen vir jonk en oud aan die hart gegryp het. In 'n baie moeilike tyd, lank gelede, toe daar in Israel baie hartseer was, baie arm mense was, mense nie geweet het hoe hulle gaan oorleef nie, het God beloof dat hy iemand sal stuur, die Messias, om alles anders te kom maak. En mense het gedink dat dit beteken dat daar 'n nuwe magtige koning sal kom, en dat daardie politieke koning dinge sal regkry. Maar God se plan was heeltemal anders. Eendag het 'n engel gegaan na 'n jong meisie met die naam Maria. En hy sê toe vir haar dat sy 'n baba in die wêreld gaan bring. En sy het nie verstaan hoe dit moontlik is nie, omdat sy nog so jonk is, omdat sy nie getroud is. Maar die engel sê vir haar dat die babatjie wat in haar groei as gevolg van die werk van die Heilige Gees sal wees. En toe sê Maria dat sy beskikbaar is vir die Here om haar te gebruik soos hy ook al wil. Maar toe Josef, Maria se verloofde, van hierdie swangerskap hoor, was hy bitterlik ontstel. Waarskynlik het hy nie haar storie oor die engel en oor die Heilige Gees geglo nie. En daarom verskyn die engel toe ook aan hom in 'n droom en sê vir hom dat hy nie vir Maria moet los nie, maar dat hy die seentjie wat gebore gaan word moet versorg en so sy eie kind moet grootmaak. En kort voor die baba moes kom, moes Josef en Maria toe van Nasaret af waar hulle gebly het, na Bethlehem toe gaan vir 'n sensus, vir 'n volkstelling wat deur die Romeine aangekondig is. En Josef se voorouers het van Bethlehem afgekom en daarom moes hy daarheen gaan. En so reis Josef en die verswanger Maria omtrent 100 kilometer op 'n donkie Bethlehem. En toe hulle daar aankom, was daar soveel mense in die dorpie vir die sensus dat hulle nêrens plek kon kry om te bly. En so beland Josef en Maria uiteindelik in die stal van een van die inwoners van Bethlehem. Daardie nag word Maria se kindjie gebore. En sê sy vir hulle dat die engel gesê het dat sy naam Jesus moet wees. 'n naam
wat verlossing beteken. Nie ver daarvandaan nie, was daar skaapwagters wat in die veld na hulle skape gekyk het. En ewe skielik was daar in die hemel 'n klomp engele wat om hulle dit uitgeroep het. Ere aan God in die hoogste hemel en vrede op aarde vir die mense in wie hy 'n welbehae het. En natuurlik het die skaapwagters baie groot geskrik. Daardie engel vertel toe vir die skaapwagters van die kindjie wat gebore is in Bethlehem. En hulle kon nie wag om hierdie kindjie te gaan sien, want dit kan tog nie 'n gewone seentjie wees as die engele oor hom sing. En so gaan hulle dadelik, sommer in die middel van die nag, Bethlehem toe. En toe hulle daar kom, is alles net so. Die kindjie Jesus, by sy ma Maria, in die stal, in die krib neergelê. En 'n ruk later het daar ook wyse manne uit die ooste na die kindjie Jesus toe gekom. Hulle was mense wat na die sterre gekyk het en die groot gebeure wat op aarde gebeur het, uit die sterre probeer aflei het. En hulle het 'n ster gesien wat vir hulle gesê het dat 'n nuwe koning van die Jode gebore is. En hulle het al hierdie pad gereis om vir hierdie koning geskenke te bring. Hulle het vir hom die beste gegee wat hulle gehad het. Goud, wierook en mirre. En hulle het hom aanbid. Die verandering wat God wil bring, het toe nie deur 'n magtige politieke koning vanuit 'n paleis gekom. Maar God het besluit om self mens te kom word en self die verandering te kom bring wat hy geweet het nodig is. En dit alles het begin by die geboorte van 'n baba. Die feit dat Jesus, seun van God, gebore is, dit is wat die engele laat sing. En dis wat mense vandag steeds laat sing, want dit is die goeie tyd, die blye boodskap. Dit is die evangelie.
Omdat daardie een woordjie daar staan, word die hele boodskap van daardie gedeelte in 'n nuwe rigting gestuur. Soms kan 'n mens amper self sê dat die boodskap van die Bybel in daardie een woordjie saamgevat is. So belangrik is die implikasie van daardie een woordjie. So lees ons byvoorbeeld in Habakuk hoe sleg dinge vir die skrywer gelyk het, en dan sê hy, nogtans sal ek in die Here jubel. En met daardie een woordjie, nogtans, verander alles, want dit sê iets van die diepte van sy geloof. En net so het ons vandag in die preek 2 woordjies wat alles verander. En ons gaan hulle vind in 2 dele vanuit die Bybel. Dis 2 woordjies wat wys hoe Kersdiens, hoe die geboorte van Jesus alles kom verander het. Die eerste deel wat ons gaan saam lees is uit die brief van Paulus aan Titus. Ons lees Titus 3 vers 3 tot 7. En as ons dit nou lees, kyk of jy die draaipunt in die teks kan raak sien by een van die 2 woordjies wat alles verander. Daar staan geskryf: Vroeger was ons ook onverstandig, ongehoorsaam, op die verkeerde pad, verslaaf aan allerlei begeertes en singenot. Ons het ons lewe in kwaadwilligheid en jaloesie deurgebring. Ons was haat en het mekaar gehaat. Maar toe het die goedheid van God ons verlos en sy liefde vir die mens verskyn. Hy het ons verlos, nie op grond van iets wat ons vir ons vryspraak gedoen het nie, maar op grond van sy ontferming. Dit het hy gedoen deur die wedergeboorte wat die sonde afwas en deur die Heilige Gees wat nuwe lewe gee. God het die Heilige Gees oorvloedig op ons uitgestort deur Jesus Christus ons verlos. Soos ons dan deur sy genade vrygespreek en het ons erfgename geword van die ewige lewe wat ons verwag. Ons gaan net eers tot daar lees. Nou broeders en susters, in hierdie gedeelte probeer Paulus vir Titus, die man wat gewerk het in die gemeente daar in Kreta, probeer hy verduidelik watter verskil Jesus kom maak het en hoe daardie verskil juis Titus se lewe en sy bediening verander het. En om dit te doen, teken hy vir hom 'n prentjie in woorde van hoe mense se lewens lyk wat Jesus nie ken nie. En wat maar net lewe soos wat hulle self wil. Hy sê dat daardie mense wat sonder Jesus, wat sonder God leef, is eintlik onverstandig, ongehoorsaam op die verkeerde pad. Hulle lewe is so vol van die verkeerde dinge, dat hy eintlik sê dat hulle inderwaarheid verslaaf is aan die sonde. Net soos wat 'n dwelmverslaafde heeltyd smag daarna om weer 'n dwelm te gebruik, en in 'n sekere sin nie daar sonder kan klaarkom nie, en dus beheer word deur daardie dwelm. So beheer die verkeerde ding juis daardie mense. Hulle wil net doen wat hulle self graag wil doen en wat vir hulle plesier gee. Hulle wil praat soos hulle wil doen soos wat hulle wil. En dit kom veral na vore in hoe mense dan met mekaar maak. Hulle is kwaadwillig en jaloers op mekaar. Dit gaan vir elkeen net oor homself en hulle is bereid om mekaar kwaad aan te doen, op 'n hatige manier teenoor mekaar op te tree, om te kry wat hulle graag wil. En nou sê Paulus dat dit is hoe mense sonder God se lewens lyk. Maar hy gaan selfs verder. Dit is hoe gelowiges se lewe ook sou gelyk het as God hulle nie verander het. Dis hoe hulle lewens gelyk het voordat God hulle verander het. Hy sê, vroeër was ons ook so. Dit was ook ons werklikheid. Dis hoe ons lewe ook gelyk het. En dit het beteken dat as ons as gevolg van so 'n lewe die straf van God verdien.
En dan kom die eerste woordjie wat alles verander. Maar, toe het die goedheid van God ons verlos en sy liefde vir die mens verskyn. Dit was al hoe mense se realiteit in die verlede gelyk het, hoe dit sonder Jesus gelyk het, maar dis nie meer so nie. God het ons nie vasgevang laat bly in daardie verknegtheid, in daardie verslawing nie. Sy goedheid vir die mens het verskyn in Jesus Christus, in die papbabietjie in die krib. En daardie kindjie se paadjie het uiteindelik as volwasse man gelei, dat hy uitgestrek gehang het aan 'n kruis. Op 'n stadium hoor ek dat 'n sielkundige sê, as iemand 'n klomp dinge sê, 'n klomp mooi goed sê, en dan die woordjie maar sê, dan kan jy maar weet dat dit wat hy eintlik wou sê, volg nou na die maar. Dis waar die eintlike punt lê. Jesus is God se maar vir die wêreld. Daardie babietjie is die beliggaming, is die gestaltegewing van God se genade vir sondaar mense. Die geboorte van daardie kindjie was die begin daarvan en alles sou daarna anders wees. Van daardie oomblik af kon alles vir mense anders wees. Jesus se geboorte is God se maar aan die wêreld. Dis sy manier om te sê, tot hier toe en nie verder. Dinge hoef nie meer so stikkend en so seer te wees nie. Ek maak vir jou 'n ander opsie oop. 'n Lewe saam met God, voor God, 'n lewe uit God se liefde. God sê vir my en vir jou, met die geboorte van daardie babietjie, maar jou lewe hoef nie meer vol stikkende en seer te wees. Jy is nie meer verkneg, want God het sy maar ook oor jou lewe uitgespreek. En Jesus is gebore. Maar hoekom doen God dit? Hoekom is hy bereid om daardie maar oor my en jou lewe en oor my en jou sonde uit te spreek, ten spyte van wie en hoe ons is, sy goedheid steeds oor ons uit te stort? En dis waar ons by die tweede woordjie wat alles verander kom. God doen dit alles want so lief het God die wêreld gehad. Ons lees in Johannes 3 vers 16 tot 19 die volgende woorde uit die ou vertaling. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan, maar die ewige lewe kan hê. Want God het sy seun in die wêreld gestuur, nie om die wêreld te veroordeel, maar dat die wêreld deur hom gered kan word. Hy wat in hom glo word nie veroordeel nie, maar hy wat nie glo is alreeds veroordeel omdat hy nie geglo het in die naam van die enige gebore seun van God nie. En dit is die oordeel, dat die lig in die wêreld gekom het en die mense in die duisternis liewer gehad as die lig, want hulle werke was boos. So hoekom doen God dit alles? Want hy word deur sy liefde vir 'n stikkende wêreld en 'n stikkende mensdom gedring. Hoekom kies God om mens te word, om 'n afhanklike babietjie te word en by wyse van spreuke 'n straatadres hier by ons te kry? Want so lief het hy die wêreld gehad, dat hy nie anders kon nie. In daardie kindjie in die krib, in die stal, klop God se hart en sy liefde sigbaar, tasbaar, voelbaar. Ek glo, dit is presies hoekom daardie kindjie wat in haglike omstandighede gebore is, mense so aan die hart gryp.
Hy is die gestalte van God, se oneindigende liefde vir 'n stikkende, sondige wêreld. Hy is die maar van God aan hierdie wêreld. En die rede daarachter, die want daarachter, is die oneindigende liefde van God. En alhoewel Johannes 3 vers 16 so 'n oorbekende teks is, en alhoewel dit die plek is waar ons tweede woordjie wat alles verander gekry het, is net die volgende vers eintlik net so aangrypend. En daar's nog 'n want daar. Want God het sy seun in die wêreld gestuur, nie om die wêreld te veroordeel nie, maar dat die wêreld deur hom gered kan word. Jesus het gekom, hy het mens geword, nie om die wêreld te veroordeel nie, maar om die een te wees waardeur die wêreld juis gered kan word. Liefde, verlossing en genade sit agter dit alles. En dis die groot want van ons geloof. Die hartseer is dat mense baie keer kerkmense, mense wat navolgers van hierdie Jesus moet wees, dat mense ons beleef as veroordeel of foutvinder. Gelowiges is baie keer nie mense wat juist die hart en die liefde wat hulle Here vir 'n stikkende wêreld het in hulle eie lewe wys. Net soos Jesus nie aarde toe gekom het om te veroordeel, net so is ons, is ek en jy ook nie hier om mense te veroordeel en met harde en liefdelose oë na hulle te kyk. Ons liefde en ons omgee en ons deernis moet mense juist heenwys na daardie bron van daardie liefde. Dit moet vir mense wys op die ware want van God se liefde vir hulle. Hulle moet by my en by jou iets beleef van God se liefde vir hulle. Hoe stuk hulle lewe ook al lyk. Maar broeders en susters, ek kan ongelukkig nie hierop. Dit sou nie eerlik wees teenoor Johannes 3, as ek net iets sê van God se liefde vir die wêreld en dis al. Vers 18 en vers 19 sê ook, hy wat in hom glo, word nie veroordeel. Maar hy wat nie glo nie, is alreeds veroordeel, omdat hy nie geglo het in die naam van die eniggebore seun van God nie. En dit is die oordeel, dat die lig in die wêreld gekom het, en die mense het die duisternis liewer gehad as die lig. Hierdie kindjie in die krib, en later die rabbi uit Galilea, en nog later die man aan die kruis, bring mense voor 'n beslissing. As jy met Jesus te doen kry, of dit is in die krib, of dit is tussen sy disippels, of aan die kruis, dan moet jy vir jouself uitmaak wie hy vir jou is. Wie en wat is hierdie Jesus vir jou? Is hy maar net, soos daar die liedjie gesing het, just another poor boy? Is hy maar net 'n babietjie wat in die stikkendheid van hierdie wêreld ingebore is, en wat met sy prediking liefde probeer leer het, en wat uiteindelik daarvoor doodgemaak is? Just another poor boy. Of is hierdie kindjie en hierdie leermeester en hierdie gekruisigde man vir jou die seun van God, die Here van jou lewe? Is hy vir jou God se maar en die gestaltegewer van God se waard? En dis eers as jy daardie vaste geloof in jou hart, as jy met daardie geloof na Bethlehem toe gaan, dat Kersfees vir jou werklik betekenis kry. Dis dan eers wat jy in daardie kindjie God se maar raak sien, en wat jy God se want van sy liefde ervaar. Dis dan eers wat Kersliedere vir jou iets meer word as net mooi musiek, maar jou aanbidding en jou lof aan jou Here.
vir meeste mense oor die eeue heen, is hy nie die een wat die duisternis uit hulle lewe kom verdryf. En daarom het hulle lewe nooit werklik verander nie. En dit is die oordeel, dat die lig in die wêreld gekom het, en die mense het die duisternis liewer gehad as die lig. Ons lofsang vanoggend was Adeste Fidelis. Kom alle getroues, kom nou in die gees na Bethlehem toe. Daardie lied is 'n oproep aan die getroue gelowiges om saam te kom Bethlehem toe en daar meer te sien as bloot net nog 'n kindjie wat in armoede en in ellende gebore is. Dis 'n oproep om Bethlehem te kom en daar hulle Here se koms, die deurbreek van God se liefde raak te sien. Dit is die oproep om in daardie pap babietjie God se Maar raak te sien, te eien en dan aangegryp te wees deur die wand van God se liefde. En dis dan wat jy met geloofsoortuiging kan sing. 'n Kind is gebore. Loof die God van liefde. Hy kom ons verlos, hy's wonderbaar, raadsman en sterke, God en vors van vrede. Ons buig in blye aanbidding, verlos hy weer. Ja, ons kan dan met 'n hart vol geloof dit uitroep. Die Heiland, my Heiland, is gebore. Amen. Broeders en susters, ons gaan nou saam ons geloof bely, en dan direk na die geloofsbelydenis sing ons Psalm 353. Ons bly staan vir die seën aan die einde van die diens, en dan sing ons vonkie 283 se 3 verse ten slotte. Kom ons staan, en dan bely ons geloof saam in die kerk oor alle eeuw. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die wederopstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Van
die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God sal by elke een van julle wees en bly, saam met die teenwoordigheid van die Heilige Gees in julle lewe, elke oomblik van elke dag. Amen. Kersoggend gewerk het hier by die kerk. Ons sê vir julle baie dankie. En dan broeders en susters, vanoggend se deurkollekte word alles net so oorbetaal vir kindersorg. Dit word na die kerk se hoofkantoor toe oorbetaal vir kindersorg wat ook deur die kerk gedoen word. Ons vra vir u om so ietsie ekstra te gee dat ons ook op daardie manier 'n verskil kan maak. Vir u 'n baie geseënde dag, as u ry veilig en kuier.